'n Daaglikse oordeenking saam met my, Rinus van Sandwyk van Sion in Parys. Vanmôre is dag 43 en ons praat vanmôre oor 'n nuwe dag. Ek lees vir jou uit Lukas 22 vanmôre vers 60. Petrus het geantwoord: "Man, ek het nie die vaagste benul waarvan jy praat nie." Eensklaps, terwyl hy nog besig is om te praat, het daar 'n haan gekraai. Ja, jy ken die storie van Petrus wat Jesus verloon. Ek glo in die gebruik van 'n haan het die Here vir Petrus gesê dat al het hy 'n fout gemaak, al het hy hom verloon, al het hy 'n besonderse afskuwelike sonde gepleeg deur Jesus te verloon, selfs toe Jesus op die punt was om vir hom te sterf, daar 'n nuwe dag sou aanbreek. 'n Nuwe dag van nederigheid, van gebrokenheid, van vergifnis, waarin hy Petrus magtig sou gebruik op 'n manier wat hy min anders sou gebruik. Dieselfde geld vir jou. Jy sal vind dat die Here 'n magtige werk in en deur jou doen as jy, nadat jy jammerlik misluk het, soos Petrus, na hom wend. Mag ek en jy hierdie dag opnuut na hom draai en sê: Vader, dankie dat U ons vergewe het. Dankie vir U genade. Dankie dat U ons gebruik. Die Here seën jou. Amen.